toen jy kan jou bal eers daar los, né? Jy kan net bal en dan kan jy weer jou bal alle gaan haal. Maar man is op die bal. Dan moet jy raak gooi Sit jou hand verby jou oor. Dis niks. Kyk, kry gou jou bal, ek gou 'n paar.